Hierdie heerlijke low carb bell peppers is die hele TikTok vol. Kom ons maak dit. Dit is so eenvoudig en vinnig om te maak en verskriklik vullend. Ek het die grootste bell pepper gekies wat daar is, 'n rooi bell pepper. En ek het een ring feta kaas net eenvoudig binne in opgekrummel. En toe het ek tamatieskywe boop gesit, 'n bietjie sout opgesit. En toe natuurlik bevolkse woes woester. Die boom is deur die basse speserye opgesit, is glutenvry, suikervry en styselvry en fillervry. Dit is absoluut fantasties en dit maak hierdie belpeper en tamatie en kaas so lekker. Alright, en toe het ek vir die laaste bietjie net ietsie meer crunchy opgesit en ek het so mixed seeds opgesit van Nature's Choice en dit is so 30 gram opgewees wat ek opgegooi het. En julle, hierdie is regtig 'n lekker vullende gereg. Glo my, jy gaan jou vingers afeet. Ek weet dit werk. Ek het al baie gewig verloor en jy kan ook. Vir meer resepte soos hierdie, gaan na my webblad www.talita.co.za.